Hallo julle. Ek hoop jy luister baie mooi en ek hoop jy luister baie fyn na die baie baie stilte wat jy nou hoor hierso in hierdie recording studio saam met my. Die rede hoekom ons moet kan luister na stilte is want dit is een van die goed wat ons help om God se woord te fokus. Nou die siklus waarin ons nou besig is is die boek van Jakobus. En daarso in Jakobus 1, wat ons hierdie week oor gesels, lees ons daarso, ek lees in 2 verse vir julle, my geliefde broers en susters, wees altyd gou om te luister en nie gou om te praat nie. Verder sê dit, julle moet mense word wat doen wat die woord sê. Moet dit nie net aanhoor nie, want dan bedrieg julle jouself, maar doen die woord, leef die woord. Die vraag wat ek vandag vir julle vra is, hoe luister jy na wat God besig is om vir jou te sê? Het jy een space waarin jy kan wees, soos hierdie recording studio, waar het stil is, waar jy niks anders kan hoor nie, waar jy net jou gedagtes bietjie kan stiller maak, om te luister na wat God vir jou sê? As jy nie so space het nie, challenge ek jou vandag, maak vir jou so space, of het buiten die natuur is, of het is in jou kamer met earplugs in, nie headphones nie, earplugs, maak is ook wat nie. Kry vir jou een space waar jy Godse woord kan hoor. As jy in die stilte omgeving is, wat ook al, vat sy woord en lees dit, soos wat Jakobus vir ons gesê het in die Bybel. Hoor wat die woord sê. As jy dit klaar gehoor het, sê Jakobus ook vir ons, gaan doen dit en gaan leef dit. Die groot challenge van vandag en vandagse tyd is, is al soveel stemme rondom ons wat die hele tyd praat. Of het nou die TV is, of het Netflix is, of jou foon is, wat ook al, is heel goed wat jou brein bezig hou. Daarom het jy een stilte plek nodig, waar jy kan stil word en net op een ding fokus, en nie op 'n klomp ander goed nie, waar jy net op God kan fokus, so dat jy sy stem kan hoor, en dit kan gaan uitleef. So tip vir die week, kry vir jou kamer wat stil is, sit jou earphones in, sit af enig iets rondom jou, en fokus op wat God vir jou sê, so dat jy dit kan gaan uitleef. En dan gaan doen jy dit, dit is makkelijk so dit. Cheers julle, hoop jy dit 'n lekker naweek verder.